Middelburg, situated in Mpumalanga, South Africa, just 2 hours' drive from Johannesburg, is known as the stainless steel capital of Africa. The desire to see Middelburg transformed by God is being passed on to the next generation, and the youth are eagerly grasping the vision. Toe ek nou hier kyk gekom het, het ek al baie van besef dat die kerk is nie bedoel om sy lidmate te dien nie, maar die kerk is bedoel om 'n impak te maak in die stad. Ek praat konstant met my jeuggroep oor visies om 'n impak te maak in die wêreld. Uit te gaan, ons nie geroep vir gebou nie, ons geroep vir die wêreld. The power of moving out of a church building and into the community became clear for a group of youngsters when they prayed for a woman in her home who God healed of cancer. Ek het nooit besef dat so iets werklik kan gebeur. Vir my help dit nie ons bly net in die gebou nie, want wat help dit jy praat met die mense in die gebou, hulle word gered en ons dit beteken vir die mense buite niks. Gaan ons buite toe, spreek ons die woord soos wat die Bybel